In hierdie afdeling gaan ons kyk na die faktore wat die vraag na goedere en dienste deur verbruikers bepaal. As ons dit gedoen het, dan gaan ons hierdie faktore lys deur gebruik te maak van simbole. Die faktore wat die vraag na produk bepaal. Ek wil hier met so 'n oomblik terugsit. Dink aan 'n produk en dan maak jy so 'n lysie van goederes wat jy dink die vraag na daardie produk sal bepaal.